Goeiemôre vriende, dit is vandag dinsdag 3 Oktober 2023. Here, baie dankie Vader, dat U ons Vader is. Here, dat U vir ons inderdaad die gelykenis gegee het van die verlore seun. Gelykenis, Here, waar die verlore seun na U toe kom en U eintlik iets vir ons kom sê deur wie en wat U is. En waar die verlore seun alles sy hele erfporsie uitgelewe het van sy pa. Uiteindelik daardie gesê sy pa is dood. En hoe hy niks oor het nie nadat hy alles uitgevyf het. En wanneer hy terugkom, my Vader, dan sê die, gee die Vader nie vir hom voorskrifte nie. Gee nie vir hom voorskrifte nie. Jy omhels hom net. Jy sê nie so 'n paar vereistes vir hy en moet voldoen nie. Jy omhels hom net. Jy is so bly om hom terug te ontvang. Here, dankie dat ons iemand gaan bid wat altyd met sagte oë na ons kyk. Here, want as jy met hardheid na ons kyk, kan ons nie bestaan nie. Dankie dat Jesus gesterf het in ons plek. Dankie daarvoor. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ja, ons is nou in Genesis 17, 'n baie belangrike hoofstuk, vriende, waar ons 'n bietjie met mekaar gepraat het oor die verbond. Die verbond wat God met Abraham sluit. Altyd is dit God se initiatief, né? Selfs hierso waar daar skryf, vriende, Abraham het toe in die Here geglo in Genesis 15, gaan dit oor God se initiatief. God wat met hom kom praat, né? God wat vir hom kom sê, maar hoor, jy moenie bang wees nie, Abraham, ek beskerm jou. En dat God vir hom kom sê, hoor, jy moet jou nie bekommer nie, daar sal vir jou 'n erfgenaam wees, né? En die Here sê jou nageslag sal baie wees en dan staan daar Abraham het toe in die Here geglo en die Here het dit goed gevind dat Abraham so volgens die wil van die Here gehandel het. So God neem die initiatief, God gryp in Abraham se lewe in, God praat met Abraham en Abraham glo. En ek moet nou vir jou sê, as God so met my gepraat het, soos wat hy met Abraham gepraat het, soos die skrywer het vir ons hier sê, dis daar nie manier dat ek en jy nie kan glo nie. Ek bedoel, dit moet 'n absolute geharde, ek weet nie wat se woorde om te gebruik nie, dat iemand nie glo, dis God so met jou kom praat. Ek bedoel, jy sou bewus gewees het van God se teenwoordigheid. God, liewe vriende, is dit so 'n ontsaglike teenwoordigheid. Jy kan jou dit mos nou indink. God wat die heelal gemaak het, hy kom praat met Abraham. Moenie bang wees nie, ek beskerm jou. En dan kom sê hy vir jou, liewe vriende, wat hy nou vir Abraham gesê het, jy het omtrent 3 keuses en jy moet glo. So Abraham glo toe. En dan sien ons, kom hy in hoofstuk 17. En natuurlik hoofstuk 16 val sy wiele af, né? Ek bedoel, sy geloof in God is goed, te bly geglo, maar en dan glo hy nie dat God sy belofte nakom nie, en dan doen hy mos nou maar die ou roetetjie met Hagar wat ons nou ook by Elsel gestaan het, né? Maar dan kom ons by hoofstuk 17 uit en vriende, ek gaan nou heel moontlik, want ons moet ek gaan nou Genesis koppel met Romeine. Want ek dink is belangrik om daarby uit te kom, want ons lees so, ons almal mos nou maar het beperkte tyd, so jy lees 'n hoofstuk, jy lees miskien 'n stukkie van 'n hoofstuk, jy lees 'n boek en dan spring jy na 'n volgende boek toe, liewe vriende, so mens kry nooit heeltemal die geheel prentjie, wat ek kan verstaan, hè. So ek gaan bietjie probeer om dit wat hier te sê, dit wat hier gesê word, deur te gaan na Romeine toe wat weer vir Abraham as 'n voorbeeld gebruik en daar 'n bietjie met julle te chat. So dit gaan basies 1 2 3 gedeeltes gaan wees wat jy moet almekaar gaan moet lees, né? Nou, ons het stilgestaan by die verbond gister. In die verbond kom God, sê het ons vir mekaar gesê, kom sluit hy met Abraham. Hy kom sê vir Abraham, dit is 'n ewige verbond. Hy kom sê vir Abraham, hy is die vader van baie nasies, 'n menigte nasies. Daarom verander sy naam, hy sal nie meer Abraham wees nie, maar Abraham wees, want ek maak jou die vader van baie nasies. Kom sê hy. En dan kom sê hy, hy bring 'n blywende verbond tot stand met Abraham en sy nageslag. Wie is sy nageslag? Ons gister vir mekaar gesê, dis eintlik die menigte nasies, want hy kom sê daarso, liewe vriende, hy kom sê, dit is my verbond met jou, dubbelpunt, jy sal die vader wees van 'n menigte nasies.
So dis 'n ewige verbond. Hy doen hy gebruik aan die besnydenis wat hy doen, wat ons met mekaar gepraat het daaroor. En wat ons vir mekaar kom sê is dat die nagmaal, die pasga wat daar altyd was deur die Israeliete gevier is vervang deur die nagmaal. Die besnydenis wat daar was, liewe vriende, is vervang deur die doop. Die pasga daai tyd, Jesus is die lam wat ter slagting gelei is vir ons. Daai tyd is 'n lammetjie geslag met die pasga. Die bloed is gevat om teen die deurkosyne te smeer sodat wanneer die engel verbystap, hulle nie die oudste persoon sou doodgemaak het nie. So is wanneer ons glo in Jesus Christus dat hy gekruisig vir ons is as die perfekte lam wie se bloed vir ons gestort het, liewe vriende, het ek en jy die ewige lewe, né? So die Pasga, liewe vriende, wat met 'n lammetjie gepaard gegaan het, met sy bloed gepaard gegaan het, word vervang deur wie? Deur die perfekte lam wat vir ons geslag is in Christus Jesus. So in die plek van die Pasga kom die nagmaal. In die plek van die besnydenis waar God 'n verbond kom sluit het met Abraham en sy geslagte, hy die vader van nasies is, hierdie verbond, liewe vriende, wat die besnydenis se teken gehad het, word vervang deur die doop. Deur die doop. Goed, nou gaan ek en jy deur na Romeine toe. Dis interessant. Dis hoekom ek sê ons moet so 'n bietjie saam lees. Kyk waar ons vanoggend by mekaar uitkom. Partykeer sit ek net 12 minute en dan sny hy vir my af, maar dis ook goed so anders maak ek mekaar dood, né. Dis wat baie belangrik. Onthou nou Paulus kom praat hier in Romeine. Paulus die apostel vir die heidene kom praat hier met die gemeente in Rome, liewe vriende, kom gesels hy met hulle. Kom sê hy vir hulle dat hierdie gemeente in Rome word hierdie hele ding natuurlik later gelees 64 na Christus die enorme vervolging van die mense deur Nero daai tyd. Vriende, lees hulle hierdie gedeelte natuurlik vir hulle ook in daai tyd en is dit 'n boek wat hulle opbou wat vir hulle sê, maar hoor hierso, God is by jou, God beskerm jou, God is saam met jou, alhoewel daar duisende doodgaan hè. En in 70 na Christus word die hele tempel verwoes. So hierdie boek is 'n belangrike boek wat vir hulle gelees word daarin daai tyd, hè, so 65 by ons hulle is nie presies seker, maar kom ons sê so 65 na Christus. So nou kom Paulus en hy's besig met 'n redenasie, liewe vriende. Nou kom sê hy hierso, hy kom praat nou oor die wet, want in die hele Ou Testament gaan dit oor die wet, om die wet te onderhou. Dit is die Sinaï verbond. Daarom sê ons altyd, die Abrahamitiese verbond is nie die een wat die ou verbond is nie, maar die Sinaï verbond is die verbond wat die ou verbond is. Jy kan nie deur die wet te onderhou deur die hemel uitkom nie, net deur in Jesus Christus te glo. Dit is die ou verbond. Die nuwe verbond is Jesus Christus. Daarom sê ons die Abrahamitiese verbond is nog steeds geldig. Die teken het verander, maar die Abrahamitiese verbond is nog steeds geldig. So nou kom Paulus, liewe vriende, en hy kom redeneer hierso in Romeine 3 vers 21, kom sê hy, maar nou die vryspraak deur God waarvan die wet en die profete getuig in werking getree. Dit is die vryspraak wat nie verkry word deur die wet te onderhou nie. Maar deur in Jesus Christus te glo, God gee dit sonder onderskeid aan almal wat glo. Nou vriende, gaan lees dit. Ek kan nie nou daarin in goed stil staan nie. En dan kom hy by hoofstuk 4 uit. En wat waaroor gaan hy nou kom bring, want onthou nou hy praat heel moontlik met Jode ook, hy praat met nie Jode, hy praat met hierdie gemeenskap van heidene wat daar is, maar ek dink in Rome was daar miskien ook hier en daar 'n Jood gewees, vriende, maar hy praat met hierdie mense wat heidene is wat na hom luister ook. En nou kom sê hy, wat moet ek nou sê oor die geval met my stamvader Abraham? Maar net voor dit kom sê hy, kom ons lees gou hierso voor vers 28 van hoofstuk 3. Ons betoog is hy, ons redeneer sê hy, is toch dat 'n mens vrygespreek word omdat hy glo, niemand het die wet onderhou nie. Of is God net God van die Jode, nie ook van die heidenasies nie? Vraag. Ja, ook van die heidenasies sê hy, want daar is net een God. Hy sal die besnedenis deur die geloof en die onbesnedenis deur dieselfde geloof vryspreek. Hef ons dan deur die geloof die wet op? Beslis nie. Ons dat die wet juist tot uiting kom. Nou gaan hy aan in hoofstuk 4 die voorbeeld van Abraham. Wat moet ons nou sê was die geval met ons stamvader Abraham? Welkom sê hy in vers 2, as Abraham op grond van sy dade vrygespreek is, dan het hy 'n rede gehad om op homself te roem. Maar nie by God nie, uitroepteken. Wat sê die skrif? Abraham het in God geglo en God het hom vrygespreek. Ons het dit gelees net ou in Genesis 15, hè. Abraham het in God geglo wat ons vir mekaar gesê, ek en jy sou ook geglo het, liewe vriende, as die almagtige God van die heelal met jou en my kom praat. Abraham het in God geglo en God het hom vrygespreek. En dan gaan hy aan.
Want moes hy, een arbeider is een loon word nie vir hom as een guns gegee nie, maar as iets wat om toekom. Maar die mens wat nie op wetsonderhouding staat maak nie, maar wat glo in hom wat die goddelose vryspreek, hy kry die vryspraak deur sy geloof. So, deurdat jy glo, deurdat Abraham geglo het, liewe vriende, het God hom vrygespreek. En daardie geloof geld nog vir vandag ook. So sê ook David, dat die mens geseend is wat deur God vrygespreek word, buiten wetsonderhouding om. Geseend is die mens wie sy oortredinge nie gestraf word nie, en wie sy sonde vergewe word. Geseend is die mens vir wie die Here die sonde nie toereken nie. Kom sê David al. En nou kom redeneer Paulus verder met hierdie ouens, hy sê, het hierdie uitspraak oor wie geseend is net betrekking op die besnedenis, op die Jode, of ook op die onbesnedenis? En dan sê hy, ons sê weer, deurdat Abraham geglo het, het God hom vrygespreek. En dan vraag hy, wanneer het dit gebeur? Toe hy reeds besny was, of toe hy nog onbesnede was? Nie was toe hy nog onbesnede was. Dit was nie toe hy besnede was nie, maar toe hy nog onbesnede was. Hy het die besnydenis as 'n teken ontvang. Dit is 'n seël wat bewys dat God hom vrygespreek is. Daarom sê ons, die doop is 'n teken van God, liewe vriende. 'n Teken dat God daai kind syne maak, dat God daai kind alreeds vrygespreek het. Want dis die blywende verbond wat hy met Abraham en met sy nageslagte kom sluit het. Hy het die besnydenis as 'n teken ontvang. Dis 'n seël wat bewys dat God hom vrygespreek het, deurdat hy geglo het toe hy nog onbesnede was. Die doel daarmee was dat hy die vader sou wees van almal wat glo, al is hulle nie besny nie. Hulle word dus ook deur God vrygespreek, deurdat hulle glo. Ons voorvader Abraham sou ook die vader wees van die besnedenis wat nie besny is nie, maar wat glo, soos hy geglo het toe hy nog onbesnede was. Nee. En ek moet ongelukkig nou hier so ophou, want dan sny hulle my af. Mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen.